die lezers, kom ons gesels oor een paar boeken wat jou ure lang sal bezig hou. Slijm is die story van een klein wurmpie. Nou, niks gebeur ooit met wurms nie. En dieselfde met so slijm. Hy sit eendag op 'n boomtak kou aan die blare en hy denk maar, sjoe, niks gebeur ooit met my nie. En die volgende oomblik kom 'n groot voël in die lug uit afgevlieg, gryp vir slijm in sy skerp bek en styg met hom die wolke in op. En hierdie klein wurmpie skrik toe so groot, dat hy 'n bol vrot slijm so binne in die voël se bek skiet. En die voël skrik toe so groot, dat hy vir slijm laat val. En weet julle waar laat val hy hom? By een school vir paddas. En slijm is kaars by paddaskool, toe hoor hy maar hulle gaan een paddakonsert hou, en hy besluit, hy wil die wereld sy eerste wurm word wat in een paddakonsert sing. Maar dit is nie so makkelijk, want daar is so een groot rooi padda in die school, Padda Rottie. Padda Rottie weet slijm is een wurm, so hy wil hom uit die school uitskop, hy gaan na die juffrou toe, juffrou Plat Anna, en sê vir haar slijm is een wurm, maar juffrou Plat Anna is nie baie slim nie, en wat sy sit nie altyd haar bril op nie, en sy kyk so na slijm en sê vir Padda Rottie, nee man, slijm is nie een wurm nie, hy is een padda net soos ons ander, hy het nog net nie sy gezicht gewas nie. As hy pauze sy gezicht was, kan jy sien slijm is ook een padda net soos ons, so hy kan na die padda school toe kom. Nou as dit so moeilik is, om by die padda school in te kom, wonder ek of hy ooit by die padda concert gaan uitkom. Nou in hierdie boek Slijmse stories gaan jy sommer vier van slijm sy avonture beleef. Wil jy ook eendag trou? Oolala Lulu is die story van 'n klein meisie wat groot drome het. Sy wil eendag 'n groot modeontwerper word, soos haar pa en ma, en daarom teken sy al haar ontwerpe in 'n groot rooi tekenboek. En op 'n dag beland hierdie tekenboek in die hande van 'n bekende filmster. Die filmster kom na Lulu toe en sê, Lulu, ek gaan een van die dag trou, en ek wil hê jy moet my trourok ontwerp. Of nee, dit is nie heeltemal reg nie. Trourok is nie vir die filmster nie. Die trourok is vir die filmster se hond. Ja, die vrou is bietjie vreemd, nee, as sy so in die kerk se paadjie gaan afstap, wil sy nie 'n ryker blomme dra nie, sy wil haar hondjie vashou. Maar ek weet nie of julle dit weet nie, honde kry baie keer bietjie glipsies. So, daar moet nie net een rok gemaak word vir die hond, daar moet drie rokke gemaak word vir ingeval die hond, per ongeluk, een van die rokke, nat pipie. Nou, ek wonder of sy dit gaan reg kry. Lulu het sommer 'n klomp avonture, daar in elke boek gaan sy klere maak. So, daar, in een maak sy balletklere, sy maak opera uitrusting vir haar tannie Toelabel, sy maak klere om die perd te ry, baba klere en sommer baie meer. Het jy al iets verloor wat verskriklik kosbaar was vir jou? Nou in Pixel gaan dit ook moontlik met Fossie de Vos gebeur. Fossie is verskriklik alleen, hy het glad nie pelle nie, sy ma wil nie vir hom hond koop nie, en sy ma werk altyd tot laat. So hy besluit toe eendag, hy gaan sy eie vriend bou, en hy gaan bou dan die robot Pixel. Nou Pixel is ongelooflik, hy kan hardloop en hy kan spring, hy kan grapjes vertel, hy kan boek lees, papierboekies bou, en op 'n dag vind hulle uit dat Pixel ook kan vlieg. Daar pop so propellerkie uit sy kop uit en hy raak heeltemal buite beheer. Hy vlieg hier op 'n boom, daar om 'n bankie in die tuin. Hy bars deur 'n voelbak, duik deur die swembad en hy styg die ligging op, bars nog deur die skoorsteen van die huis en hy trek die ligging op en hy word al kleiner en kleiner en kleiner. Maar alles wat opgaan, op een of ander tyd, wie afkom. En Fossie de Vos kan dit nie glo nie. Hierdie kosbare vriend, hierdie robot wat hy so lank al gebou het, gaan nou enige oomblik die grond tref. Maar gaan dit regtig gebeur? Dis die story van Pixel. Is daar ook boelies by julle skool? Nou Kyle is regtig moeg vir sy skool se boelie. Denzel die draak vat altyd Kyle se skooltoebroodjies, dan eet hy dit, of hy vat sy skooltasse, gooi hom so oor sy kop, laat al sy boeke op die vloer oopspat. Nou, Kyle is regtig moeg vir die ou, maar op 'n dag kry Kyle 'n nuwe selfoon, en op die selfoon is daar 'n app wat sê dat dit jou onsigbaar kan maak. Al wat jy moet doen is, jy moet 'n foto van iets of iemand gaan neem, en hulle gaan onsigbaar. Maar dit kan ons nou nie regtig gebeur nie. So Kyle besluit, hy gaan huis toe, en hier hardloop sy hondjie verby om, hy neem 'n foto van sy hond, hier raak sy hond weg. Werk hierdie app, nie?
maar gaan het op mense werk? Waar gaan hy nou aan een mens kry, sy sissie? Hy gaan neem skelm een foto van sy sissie, hier raak sy sissie op weg. Maar gaan het werk as hy een foto van homself neem? So Karl neem een selfie, en die volgende oomblik raak sy hand weg, sy arms raak weg, sy bene raak weg, sy lyf raak weg, sy kop raak weg. Hy raak die dag heeltemal onsigbaar. En hy dink toe, nou dat niemand hom kan sien nie, gaan hy terug skool toe, en die boelie wat hom soveel moeilikheid gegee het, moet hy oppas. Karl gaan hom nou dat les opsê. As jy nie daarvan hou om dik boeke te lees, kan jy een van die volgende twee boeke probeer. Hulle is baie maklik geskryf, daar is nie lang sinne in nie, daar is nie moeilike woorde in nie. Die eerste ene is Dromers. Byron Karlse is mal oor dans. Hy hou so baie van dans, dat hy dans terwyl hy op pad is skool toe. As hy by die skool is, dan dans hy, en as hy huis toe stap, dan dans hy ook. Want is sy droom om enig so op 'n groot verhoog te staan en vir 'n klomp mense te dans. Maar net toe hy dink dat sy droom lang waar kan word, verander sy droom in 'n groot nagmerrie. Meisies, julle weet, ouens doen partykeer simpel goed om julle aandag te trek, nê? En dis presies wat in die boek Spring gebeur. Twee ouens gaan maak 'n video om 'n meisie se aandag te kry. Sommige so simpel love video wat hulle toe op YouTube sit, en natuurlik sien die meisie dit, sy hou baie daarvan, maar klomp ander mense sien ook die video. Hulle hou so baie daarvan dat hulle die ouens 'n nuwe naam gee. Hulle noem hulle die Videoote, want hulle het 'n video gemaak en hulle tree op soos 'n klomp idioote. Maar 'n ander ou sien dit ook. 'N ou wat altyd swart klere dra en motorfiets ry, hy kom na die Videoote toe en sê, ouens, daai video wat julle gemaak het was regtig cool geweest. Ek dink ons moet nog van hulle maak. En elke keer gaan ons 'n stapje verder. En elke keer doen ons iets gevaarliker. Maar dan op 'n dag gaan hulle te ver en doen hulle iets te gevaarlik. Dis Spring. 'N laaste boek. Mense wil altyd weet waar kom skrywers aan hulle stories vandaan. En hier is 'n groot geheim. Ons speel 'n speletjie as ons boeke skryf. Ons noem dit die wat as speletjie. So ek is eendag by die huis en ek wonder toe, wat as een van julle dan eendag so regte egte ruimte wese ontmoet? Kan jy dink, nê? Daar lê in jou bed, almal in die huis slaap al, maar jy is wakker. En dan hoor jy iets roer daar by jou kamermuur. In die volgende oomblik stap 'n regte egte alien, 'n ruimte wese dwars deur jou kamermuur, kom na jou toe daar waar jy in die bed lê en hy kyk so vir jou. Wat gaan jy doen? Gaan jy sy kop so vryf en sê, ag jou oulike ding, ek dink ons moet pelle wees, of gaan jy dalk 'n bietjie skrik? Nou ek het gedink jy gaan nogal skrik as so iets gebeur. So toe gaan skryf ek vir julle die Nova boeke. Nou daar's 5 boeke in die Nova reeks en ons het hulle saamgesit in 2 omnibusse. So jy moet nou nie skrik as jy hierdie dik boeke sien nie, daar's eintlik 5 stories in hulle. Kom ek vertel julle van die eerste ene. Nova die begin. Een donker aand is Lukas Niemand, sy pa en sy ma, pad terug van vakansie af. Daar's geen ander kar op die pad nie, dis net hulle. En jy weet as mens so lank in 'n kar gesit het, kan jy mos naat nie meer sit nie. So Lukas sê vir sy pa, pa, hou nou net 'n bietjie stil, ek wil nou net 'n draai gaan stap. Sy pa wil nie, maar hy doen dit toe en Lukas klim in die kar uit, stap die veld in en terwyl hy so stap, hoor hy maar die radio in die kar het skielik vanself doodgegaan. Die kar het skielik vanself doodgegaan. Maar dis nie sy probleem nie, hy wil net sy draai gaan stap. En hier staan hy toe die veld en die volgende oomblik hoor hy 'n geluid. Sy voete begin so te bewe. Die klippies op die grond begin so te wip, wip, wip. En daar uit die wolke verskyn daar toe 'n ligkol wat al groter en groter word. En vir die eerste keer in sy lewe sien Lukas dan regte, egte ruimtetuig. En hy kan nie glo wat hy sien nie. Hy wil net uit kyk en kyk vir hierdie ding. Hy hoor nie sy pa aangaan gekom nie. Sy pa skree vir hom, Lukas, gaan terug kar toe. Die pa gryp hom vas, hardloop met hom kar toe, druk hom in die kar en hy sluit die kar se deure en Lukas is so kwaad. Hy sê, wat doen pa nou? Dit was 'n ruimtetuig, ek gaan nooit weer so iets sien nie. En Lukas se pa sê vir hom, Lukas, wat jy daar gesien het, was nie 'n ruimtetuig nie. Dit was net 'n verskietende ster. Maar Lukas weet wat hy gesien het, was 'n regte ruimtetuig.
hoekom gaan jou pa oor so iets vir jou jok? Die antwoorde kry julle in die Nova boeke. So daar is sommer 'n klomp boeke vir julle. Ek hoop julle gaan lekker lees. Tot ziens.